Goeiedag julle. In hierdie video gaan ek met julle die wisselkoers huiswerkies merk, die oefening 6 op bladsy 227 van die Platinum Handboek, as ook werkwoord 1, 2 en 3 wat ons vir julle laat aflaai het of vir julle aan gelink het in die langs die video. Goed. Van dit was nie so makkelijk nie, maar ons kan nie net makkelijk is dit nie, ons moet op standaard vir julle voorberei vir die eindeksamen. Goed, laat ons begin. In die oefening 6 is hierdie 'n grafiekie wat aandui oor 40 jaar die wisselkoers tussen die maan, dollar en die Suid-Afrikaanse rand. Elke liewe een van hierdie streepies hierso dui 1 rand aan, omrede tussen 0 en 5 rand. Is daar nog 4 streepies wat staan vir 1, 2, 3 en 4 en dan is het 5. So weet ons dat dit is elke streepie 1 rand. So, dan vraag hulle vir ons op die vraag 1.1 ongeveer hoeveel het 1 maandollar in rand gekos in 1975. Jy moes dan op die grafiek gaan soek het, was 1975 en ek het die kolletjie gevat en ek het hom gaan verbind met die as en dit is so tussen 1 en 2, maar dit is meer aan die onderkant, so ek het gesê dit is plus minus 1.30. Ek het dit nou maar daar geskat. Dit is die enigste plek wat hulle regtig vir jou so vra om te skat in die eindeksamen is as dit so tussen so lyntjie is, maar dan het hulle gewoonlik 'n variasie waarde wat hulle sou regmerk op die memorandum. Ek glo R1.25 behoort ook seker reg te wees. Solank jy net nie gesê is R1 of R2 iets wat duidelik nie korrek is nie. Goed, ek het die volgende paar antwoordjies vir jou aangedui daar. Die volgende vraagie was van 1985 en dit kom op R4 uit. Dan was dit vir 2000 en ek het die kolletjie daar verbind met die vertikale as. Het dit R14 uitgewerk, as ook 2005 het uitgewerk op R8. Dan vraag hulle vir ons gedurende watter tydperk was die wisselkoers tussen die rand en die maandollar redelijk stabiel. En dit lyk vir my soos hierdie periodiekie daar, 1970 tot 1980. Omrede daar nie eintlik veel hoër of laer gegaan het in daardie tydperk nie. Dan vraagie 3, wat het sedert 2002 met hierdie wisselkoers gebeur? Goed, nou daai periode sal omtrent hier wees. En ek het gesê die koers het gedaal omrede die rand versterk het. Dan die laaste vraagie 4, waarom het die maandollar word na die maandollar verwys as die sterk eenheid oor die tydsperiode van hierdie grafiek? Goed, ek het dit nou maar so opgesom dat omrede jy meer as R1 moes betaal vir die maandollar, dus is die maandollar 'n sterker geld eenheid. En dit bring ons by die einde van oefening 6. Volgende is werkwoord 1 wat ons aangeheg het vir julle. Goed, met werkwoord 1 het ons te doen met 'n rand en Britse pond. Dit is die wisselkoers wat hulle vir ons gee. Ek wil net ook ietsie vir julle uitwys. Hulle sê hy het dit gewissel by die bank en die bank het 'n kommissie van 1.95% gehef. Nou eintlik wat gebeur as jy geld wissel is jy verkoop dit vir rand. So eintlik kry die bank buiten soos gewone bankkostes is dit 'n fasiliteit wat hulle het om wisseling tussen geld een en ander te doen en dan hef hulle 'n kommissie omrede hulle eintlik iets verkoop het. So dis waar die woord kommissie vandaan kom. Goed. Soos ek gesê het, jy kan nou weer hierso sien dat die geld eenheid of die wisselkoers gesit is in 1 tot iets. Een van hulle was 1 in hierdie geval, is dit klaar reg soos wat ek gesê het in my verduidelikende video, 1 tot 'n ander hoeveelheid. Goed, so ek gaan iets met hierdie bedragie doen, wanneer ek tussen rand en pond of pond en rand moet verander. Ek gaan of moet maal of moet deel met dit. Goed, as ons net weer daarna kyk, het ons gesê, as jy vorentoe gaan, dan moet jy maal, en as jy van pond na rand toe gaan, sal jy dan dus moet gaan deel. Weereens, as jy jou eie metode het, volg dit soos wat jy gewoond is.
Goed, die heel eerste vraagie verg nie een omskakeling van wisselkoers nie. Hulle sê bereken in pond die bedrag kommissie wat Rajesh moet betaal. So ek het mos die bedrag reeds in pond. So ek vat bloot die 360 pond en ek gaan maal dit met die 1.95%. En percentage beteken uit 100 en daarom gaan sit ek 1.95 op 100. En dit geef my antwoord van 7.02 pond. Goed, en nou kom ons by die lekker wisselkoerse deelkie van dit. Hulle sê herlei die 360 pond tot rand. So omrede ek van pond na rand toe moet gaan, van pond na rand, sien julle die pond teken en die rand teken, van pond na rand, dan beteken het ek gaan deel met die lieflike bedragie daar. Jou sommetjie gaan dan so lyk, en ja, jy moet die hele decimaal gebruik, anders gaan jy nie op die regte decimale antwoord uitkom, wat op die memorandum gaan wees nie. Goed, let net op, daar is baie decimale gewees, ek het net om eers so neergeskryf, net om vir jou te wys, jy moet fokus om rede ons met geld werk, jy sal moet het twee decimale plekke wees, en sê hulle vir jou sê, jy moet die antwoord gee tot die naaste rand, dan sal het tot die naaste heel getal wees, maar omdat hierdie groter as 5 is, dan gaan die twee keer van my 'n 3 word. En dit is dan die einde van werkwoord 1, ek gaan aan met werkwoord 2. Goed, nou met werkwoord 2 dan raak dinge nou al klein, so klein bietjie moeiliker as wat werkwoord 1 was, dit was relatief eenvoudig. Goed, ek het nou net die nodige inligting wat hulle vir ons gee, en die vraag het ek nou net vir ons gewys hier op die skermpie. Hulle gee wel vir my 2 wisselkoerse wat ek moontlik gaan moet gebruik, en daar is nog ons 'n twist daar betrokke vir een van die vragies, en ons werk met die Deense kroon, en dis waarvoor die K er dan nou staan. Goed, hulle het ook vir ons gesê dat hierdie is hulle het ook gesê dat hierdie is die dames se bruto salaris, en hierdie is aftrekkingkies wat van ons salaris afgetrek word. Moenie stres nie, dit klink soos 'n belastingsom, maar dit is nie, daarom nie. En ek het net vir ons hierso aangedui wat hoe lyk die euro, dat as ek nou dit so skryf en hoef ek nie elke keer uit te skryf euro nie. Goed, laat ons begin. Nou begin hulle weer vir ons te vra by 2.1, bereken in rand Megan se jaarlikse bruto salaris deur die volgende van die volgende wisselkoerse gebruik te maak, dis die wat ek hierbo gewys het. Maar nou sien jy dat daar glad nie 'n wisselkoers vir ons is van Deense kroon na rand nie. Maar wat ons twee wisselkoerse in gemeen het is 1 euro. So jy gaan van haar Deense kroon bruto salaris moet vat, en jy moet daardie gebruik om het na euro toe te vat. En as jy dan nou jou antwoord in euro het, vat jy nou weer jou euro antwoord na rand toe deur die boonse wisselkoers te gebruik. Dit is waar die komplekse deeltjie inkom van hierdie vraag. Hulle wil jy moet so 'n bietjie dink. Hulle het nie net alles vir jou gegee nie. Hierdie kom uit 'n vraestel 2 uit. So, en die ander vraagie wat julle eerste gehad het, kom uit 'n vraestel 1 uit. So, dis hoekom jy so bietjie meer moet dink. Ek wys vir jou hoe lyk dit. Goed, nou ek het die som in 2 deeltjies gedeel. Deel 1 moet ek haar kroon salaris vat na euro toe. So, ek gaan hierdie onderste blou gehighlighte wisselkoers gebruik, en ek moet van kroon gaan na euro toe. Sien, hy is klaar 1 tot 'n sekere bedrag. Goed, so hy is reg geskryf soos wat ek my voorboekie verduidelik het met die verduideliking video, maar as ek van regs na links gaan, dan moet ek deel. So ek vat bloot haar 600.000 en ek gaan deel dit met die waarde van die wisselkoers. Goed, jy sal sien ek het nou die volle bedrag met al die desimale uitgeskryf. Omrede ek eintlik nou nog in die middel van my som is op pad na my finale antwoord toe, dan gebruik ek die antwoord soos hy op my kalkulator staan
vir die volgende sommetjie wat ek nou vir julle gaan wys. Vir merk onthouwe, as jy bang is dat hulle dit nie reg sal merk nie, omdat jy dalk nie reg afgerond het nie, dan kan jy die regte enetjie hierso wys wat reg afgerond is, maar dan gebruik jy steeds hierdie bedragie wat op jou calculator is. Goed, deeltjie 2 van my som lyk so en nou gaan ek hierdie boonste oranje gehighlighte wisselkoers gebruik en weer eens, nou moet ek van euro na rand gaan. So ek gaan van links na rechts, want ek moet van euro gaan na rand. So ek moet my euro antwoord wat ek hierso gehad het, in euro moet ek nou rand toevat. En omrede ek van rechts na links gaan, beteken dit vir my, ek gaan maal met die koers wat vir my gegee word. En dit is R15.64. Goed, dit gee dan vir jou 1.2 miljoen 56.224.90 cent. Let op, hierdie 9 hierso. Maak daai 9 'n 10 en dan verander dit 80 na 90 toe. Goed. Goed, die volgende vraagie gaan nie precies net oor wisselkoers nie, maar jy kan dit gebruik het as jy sou wou, sou jy kon gegaan het en hierdie saamgetel het, dit vir ook op dieselfde manier na rand toe gevat het. Mense wat dalk nie mooi gekyk het nie, dat dit nie nodig was nie, so dalk onnodige tyd daar verloor het deur dit te doen. Maar basies wat jy net kan doen, hulle, jy het nie nodig om enige iets rand toe te vat nie, want hulle gee vir jou al die inligting wat jy nodig het in kroon. Hulle sê, John beweer dat Megan sy totale jaarlikse aftrekkings, uitgesluit belasting, sy moet nou nie dink daar nie, meer as 52% van haar jaarlikse bruto salaris is. Verifieer met alle berekeninge getoon of hierdie bewering geldig is. Sodra hulle dit vir jou sê, moet jy ook vir hulle op die ou einde sê, ja dit is geldig of ja dit is nie geldig nie. So ek gaan begin deur al haar aftrekkings by mekaar te gaan tel, en dan gaan ek dit gaan by, gaan uitwerk as 'n persentasie van haar bruto salaris wat daar gegee is. Goed, nou dis al drie die aftrekkings en som sal dit vir jou gee. Dit gee vir jou 314.960 kroon. Die antwoord sal jy dan nou bo op jou bruto inkomste vir die jaar sal sit, wat 600.000 is, en dit maal jy dan met 100 omrede jy dit as 'n persentasie van die bruto inkomste uitwerk, en dit gee dan vir jou 52% 49, so tenselfe vir jou sê tot die naaste persentasie, rond mens gewoonlik af tot 2 desimale plekke, of hoe hulle in die begin van die vraestel vir jou aandui. En dan moet ons nie vergeet van ons gevolgtrekking nie. Goed, en ek het my gevolgtrekkingetjie so omskryf, toe sê ek dit is geldig, maar aftrekkings is meer as 52%, al is dit nou maar net met 0.49, maar dit is meer as 52% van haar bruto salaris. Goed, en nou bring het ons by werkkaart 3. Ek gaan hom so vinnig doen as het ek kan. Iets wat ek opgetel het wat snaaks is, hierso het ons een wisselkoers, maar hulle dui nie hierso vir ons een 1 aan nie, en daai enetjie is ook nie een 1 nie. En as jy een ander metode gevolg het as ek, kan jy of meneer Brand of vir my bevestig of het korrek is, as jy op die regte antwoord uitgekom het, dan kan jy by ons hoor. Maar wat ek gevind het, wat die maklikste is, is om eers daai rentekoers, och nie rentekoers nie, wisselkoers reg te stel. Goed, so ek gaan hom gaan reg stel en ek gaan het soos volg doen.
Goed, as dit dan nou my wisselkoers is hierdie kant, en ek wil hierdie kant 1 hê. Moet ek, wat moet ek met 100.000 doen om 1 te kry? Ek moet hom met homself gaan deel. Goed, maar dit gaan beteken dat ek daardie kant se getal ook met 100.000 gaan moet deel, omrede dit 'n vergelyking is, en wat ek die een kant doen, moet ek die ander kant doen. Dit gaan dus tot gevolg hê dat hierdie kant vir my 1 is, en die ander kant werk uit tot die volgende. En ek het sommer al die decimale gehou, sodat ek het so kan gebruik, soos jy al gesien het, is daar baie keer baie decimale in 'n wisselkoers. Dit is alles net vir akkuraatheid. Goed, en net so vir interessantheidsonthaalwe, die KZ in Angola se geldeenheid staan vir Kwanza. Ek hoop ek spreek dit reg uit, maar dis hoe dit vir my lees. Goed, nou in hierdie sommetjie sê hulle vir jou dat die drie vriende gaan oorslaap by 'n oord en dit kos R850 per eenheid. So ons neem aan dat hulle al drie in dieselfde eenheid gaan slaap en dat hulle die geld gaan verdeel tussen mekaar. Jou eerste vraagie sê dan bepaal in Kwanza die gelyke bedrag wat elk van die vriende per dag gaan betaal om vir die verblyf. So jy kan dit een van twee maniere doen, of jy kan hierdie R850 gaan verdeel in drie en dit dan verwerk, of jy kan dit eers verwerk na Kwanza toe en dan dit deel met drie. Dit maak nie saak nie, jy behoort op dieselfde antwoord uit te kom. Dit sal so lyk. Goed, om rede ek gegaan het van rand na Kwanza toe, van regs na links, moes ek gedeel het met hierdie bedrag hierso. Goed, dit gee dan vir jou 9266,27. En daardie antwoord vat ek dan nou en ek gaan deel dit deur 3, korrek afgerond tot twee desimale plekke gee dan vir my 3088,76 kwanzas. Goed, by hierdie vraagie wil hulle hê jy moet twee goeders vergelyk tussen Suid-Afrika en Angola. Hulle gee vir jou die gemiddelde maandelikse besteedbare salaris, dis waarvoor daai GMBS staan. Hulle gee Angola sin vir jou in dollar en Suid-Afrika sin vir jou in rand. En dan gee hulle ook vir jou gemiddelde huurkoste van 'n woonstel in Angola en as ook ene in Suid-Afrika. En dan wil hulle hê jy moet die huurkoste as 'n gemiddeld uitdruk van die GMBS. So, jy moet nou eers gaan, want die huur gee hulle vir jou vir in Angola in Kwanzas en hulle gee vir jou die GMBS gee hulle vir jou in dollar. So jy moet eers hierdie gemiddelde besteedbare salaris van Angola in dollar verwerk na Kwanzas toe. So as jy van dollar gaan na Kwanzas toe, van regs ag links na regs, gaan vir jou maal sommetjie wees en dit lyk so. Goed, so dis nou hoe ons inligting nou lyk. Dis hoe vir die gemiddelde besteedbare salaris in Kwanzas is. Hulle gee hierdie vir jou in die leestuk en hulle gee ook hierdie vir jou in die leestuk. Dan sê hulle vir jou dat hulle sê dat die een vriend beweer dat die gemiddelde huurinkomste van 'n woonstel in Angola uitgedruk is 'n persentasie van die gemiddelde besteedbare salaris is dubbel die persentasie vir 'n soortgelyke woonstel in Suid-Afrika en dan moet jy weer met al jou bewerkings wys of is dit 'n geldige stelling of nie. Goed, dis ons sommetjies dan nou so lyk. Ons sit die huur op die besteedbare salaris en ons maal dit met 100 van ons werke persentasie uit en ons doen dieselfde met Suid-Afrika. OK, twee antwoorde gee dan vir my dit, maar ek is nie klaar nie. Hulle wil weet of is hierdie waarde dubbel van daai ene. Of jy moet nou gaan en hierdie enetjie gaan maal met 2, dis wat ek gaan doen, en kyk of is dit dubbel die, of is dit amper dieselfde as hierdie bedrag, of jy kon gegaan het om hierdie te deel deur 2 en dan gewys het dat die gehalveer is dalk daai of kleiner of groter. Goed, en jou gevolgtrekking lyk dan so. Goed, en so my gevolgtrekking het ek hier in oranje gewys, ek het gewys dat daai 53,7% werk meer uit as wat die bedrag wat hulle gesê het. As hierdie minder uitgewerk het as daai, dan was dit 'n geldige rede, want dan was dit, of
wel, hy het gesê dubbel, so het moes eindelijk precies dan uitgewerk het. Ek het gesê, is ongeldig, want Angola se persentasie is minder as dubbel Suid-Afrika sin. Al is dit hoe naby, hy het gesê dubbel, so ek voel sy bewering, hy het gesê amper dubbel nie, so hy het amper dubbel, dan sal ek het ook geldig gemaakt het. Maar ja, ek hoop julle is ok met wisselkoerse nou, so enige vraagies is, wees welkom om vir my of meneer Brand te vraag. En dit sluit ek dan nou met julle af vandag. Baie dankie.